Ons slaan ons oë op na die berge. Waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is van die Here wat hemel en aarde gemaak het, en wat trou bly tot in ewigheid, en wat nooit sal laat vaar die werke van sy hande nie. Daarom, geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werk van die Heilige Gees. Amen. Ons lofpsalm, broers en susters, is vanoggend Psalm 47 verse 1 en 4. Psalm 47 verse 1 en 4. Juig, o volke, juig. Handklap en betuig voor die Heer jou vreug. Wees in God verheug. Sing hom lof en prys op verhewe wys, want bo al wat leef en voor hom beef, sal sy scepter wink en sy glorie blink. Allerhoogste in eer, groot is die Heer. Verse 1 en 4, Psalm 47. Gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en neergedaal het na die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Nou, broers en susters, is ons by daardie deel in ons erediens
waar ons na die wet van die Here ons God gaan luister. Die wet wat in elke jota en titeltjie waarin dit geskryf is, deur ons Here Jesus vervul is. Ons antwoord is vanoggend Psalm 19, verse 6 en 7. Psalm 19, verse 6 en 7. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie uitelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam uitelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie egbreek nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie, jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is. Amen.
Kom, broers en susters, kom, laat ons nou saam bid. Ons Vader, wat in die hemele is, ons dank U, dat ons Here Jesus, ons koning is, vir ewig en altyd. Aan sy koningskap, aan sy koninkryk, is daar eenvoudig geen einde nie. Die koninkryk bou U, onderhou U, versamel U, beskerm U, deur die bediening van U onfeilbare woord, met die onweerstaanbare werk van U Gees daarby. Daarom sien ons uit daarna, Hemelse Vader, dat U ons harte vanoggend sal versterk, dat ons oor sal luister, want U skenk dit. Selfs in tye van benoudheid en vervolging en verdrukking, soos so bitter baie Christene op hierdie oomblik in die wêreld beleef. Die goddelose verhef sy hart en sy hoof in trotsheid. Die goddelose juig oor die begeertes van sy siel, waaraan daar geen einde skynbaar is. Die weg van die goddelose seën hy self met onregverdige wins wat hy maak, in oneerlikheid, in veragting van U, onse Here. Die goddelose laat blyk dat daar geen God is nie. Dat die weg van sy hart onwankelbaar is, van geslag tot geslag. Roem hy daarop dat nie een in ongeluk sal kom nie. Ons voel hoe dit teen ons aankom, Vader. Hoe dit U kerk die hande laat vou in gebed. Kom haastig, Here Jesus,
kom haastig. Meer nog, ons vind in ons daardie aandrang om voor U te buig. U heilige naam op ons lippe te neem. En te bid. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied. Laat U naam geheilig word. Want Hemelse Vader, ons vind ook die dade van die goddelose in ons eie lewens. U is ons helper, ons herder, ons ewige koning. Wil U vanmôre in die diens van die woord ons nie net versterk om te leef in die wêreld wat oor ons kom nie, maar wil U ons ook salf waar ons dit so nodig het aan eie lewe, deur aan ons in die prediking weer toe te sê wat U aan die kerk van die eeue sê. Uit genade is julle gered. Leef vrolik om Christus ontwil. Bid ons dit. Amen. Broers en susters, kom ons berei ons voor op skriflesing en prediking deur weer 'n psalm te sing, die keer Psalm 42, verse 1 en 5. Psalm 42, verse 1 en 5. Die prediking sluit vanoggend aan by Isak en Rebekka en wat Rebekka beleef het toe sy na 20 jaar swanger was. Het sluit aan by Psalm 42 vers 1 en 5. Daarom kom ons sing dit as voorbereiding op skriflesing en prediking.
Genesis hoofstuk 25 vanaf vers 19. Genesis 25 vers 19. Jy sal nou weer die prediking oor die volgende keer of wat gaan aansluit by die stambome van in Genesis, die 10 van hulle, waarin ons verlede week begin het. Die stamboom of die geskiedenis of die geslagsregister van Isak en Noag se seun Sem en van Adam, so het ons hulle gekyk, al 10 van hulle. Ons lees vanoggend die 8ste ene vanaf vers 19. En dit is die geskiedenis van Isak, die seun van Abraham. Abraham was die vader van Isak. En Isak was 40 jaar oud toe hy Rebekka, die dogter van Betuel, die Arameer uit Paddan Aram, die suster van Laban, die Arameer, vir hom as vrou geneem het. En Isak het die Here gesmeek met die oog op sy vrou, want sy was onvrugbaar. En die Here het hom verhoor, sodat sy vrou Rebekka swanger geword het. En die kinders het teen mekaar gestoot binne in haar. Toe sê sy, as dit so gaan, waarvoor leef ek dan? Daarop het sy ingegaan om die Here te raadpleeg. En die Here het haar geantwoord, 2 nasies is in jou skoot, en 2 volke sal van mekaar gaan uit jou liggaam. Die een volk sal sterker wees as die ander volk, en die oudste sal die jongste dien. En toe haar dae vervul is, dat sy moes baar, was daar 'n tweeling in haar skoot. En die eerste is gebore, rooi, geheel al soos 'n mantel van hare, daarom het hulle hom Esau genoem. En daarna is sy broer gebore, terwyl sy hand die haksteen van Esau vashou. Daarom het hulle hom Jakob genoem. En Isak was 60 jaar oud by hulle geboorte. Hier eindig ons skriflesing. In die geskiedenis op die stamboom van Isak is die vraag van Rebekka volgens die Bybel baie belangrik. Vers 22. As dit so gaan, naamlik dat die 2 kinders teen mekaar gebeur het, binne in haar, gestoot het. Daar was 'n stryd tussen die 2. Dis wat in Hebreë staan. Het sy gesê, as dit so gaan, waarvoor leef ek dan? Die swangerskap, broers en susters, van Rebekka, so sê die Bybel, het die skrik op haar laat val. Want dis wat in hierdie vraag sit. Die Afrikaans help ons nie heeltemal om dit te sien. In Hebreëus lê dit glashelder. Daar was skrik in haar. Die swangerskap is dus nie gekenmerk deur vreugde en blydskap nie. Eintlik sou 'n mens dit kon verwag het. Broers en susters, vir 20 jaar was daar geen kinders nie. En Isak het die Here gesmeek
met die oog op sy vrou. Dit beteken, sy was so naby hom in die gebed, dat hy haar gesien het, saam met sy vrou. Die gebed is geantwoord. Vreugde. Elke vader en elke moeder, dis die boodskap van die 10 geslagsregisters op 'n manier, sien in die seuns, in die kinders wat gebore word, die bewys, die onderpand van God se genade. Dit moes blydskap gebring het. Vrees oorval haar. Waarvoor leef ek? Meer nog, broers en susters, soos haar skoonmoeder en haar skoonvader, Abraham en Sara, is die kinders aan haar en Isak, so skryf die Bybel daaroor in Hebreërs 11, uit verstorwenheid gegee. Daar was geen hoop op die lewe van 'n nuwe kind nie. Jy sou kon sê, sy en Isak was dood, soos Abraham en Sara. En dan word 'n wonder deur daardie goddelike krag aan haar en haar man voltrek. Uit die verstorwenheid, uit die dood, kom daar lewe. Vreugde. Vrees. Vrees. Meer nog, voordat die twee gebore is, die broers en susters, in haar verstorwenheid, is die verbondsbelofte aan Abraham, jy sal kinders hê, soos die sterre aan die hemel, soos die sand aan die see, ook aan Isak bevestig. Isak is uit die dood aan sy ouers gegee. Vreugde? Nee. In die swangerskap oorval skrik Rebekka. Vrees pak om haar hart. Diep kom die vraag, as dit so gaan, waarvoor leef ek dan? Moet nou nie dink, broers en susters, dat sy nie kans gesien het om 'n tweeling in die wêreld te bring. Dit gaan dieper. Dit sny in op haar hart, op haar gees.
word opgeroep deur die lewe in haar. Waarvoor leef ek dan nog? Waarvoor, so sou mense het ook kon vertaal, waarvoor is ek bestem? Wat hang daar oor my lewe? Want sê die Bybel, die twee kinders het teen mekaar in haar gestoot. Hulle het teen mekaar gebeur. Hulle was in 'n stryd met mekaar. Hulle het verstrengel in mekaar geraak. En die een wou bo kom en die ander een onderdruk. In sommige plekke in Hebreëus word die werkwoord gebruik vir ruk en pluk. Dis 'n stryd om bo te kom. Daar was onrus in haar. Die swangerskap word 'n bitter ding. Want sy het aangevoel, daar kom onheil. Daarom het sy die Here geraadpleeg. Sy het ingegaan, so sê die Bybel. Dit beteken na 'n plek van afsondering, 'n plek van gebed, 'n plek waar dit rus en vol kalmte was. Miskien was sy en Isak heel dikwels daar, miskien was daar 'n altaar, miskien in 'n tent. Sy het ingegaan en die Here geraadpleeg. Met hom gedeel wat besig was om aan haar voltrek te word. Daar word, so sê die Bybel, geliefdes, dus vir 'n tweede keer gebid in verband met die seuns wat uit verstorwenheid aan die lewe gehelp is. 'n Mens sien eintlik hoe dun daardie draadjie is, as jy net vir 'n oomblik, en ek weet ek stoot die gedagtes nou bietjie aan 'n ander kant toe, net om asem te haal. As jy dink hoe dit gegaan voor die sondvloed. Honderde kinders. Nie waar nie. Hy het so oud geword en hy het seuns en hy het dogters gehad. Geen moeilikheid nie. Na die sondvloed. In die stamboom van Tera word 'n enkel kind uit verstorwenheid gegee aan Abraham en Sara. Word 'n tweeling uit verstorwenheid gegee aan Isak en Rebekka. En dan staan hulle teen mekaar. Selfs nog voor geboorte. Jy sien eintlik hoe daardie donker streep in die Bybel, wat ons nou al teëgekom het voor die sondvloed, in die stamboom van Adam, hoe dat hy homself optrek na die sondvloed, in ongebore kinders, onheil. Dan sê die Here, daar sal uit jou twee volke kom. Edom en Israel. Esau en Jakob. Ek wens ek het tyd gehad, broers en
susters, om die geskiedenis van die twee volke langs mekaar, soos die Bybel dit vir ons gee, met u te deel. Hoeveel keer het die profete nie teen Edom geprofeteer nie? Hoeveel keer het Edom nie sy hand opgelig teen Israel? Die draer van die Messias nie. Wil onthou? Hier gebeur 'n geweldige ding. Twee volke kom met jou voor. Die een sal sterker wees as die ander. En die oudste, die een wat eerste gebore is, sal die jongste sal die oudste, die oudste sal die jongste dien. Andersdom. Die eerstgeboortereg loop hier in 'n ander lyn. Aangrypend. Dan word hulle gebore. Eers Esau, rooi van aanskyn, vol hare, baie sterk. En dan kom Jakob en hy hou vir Esau aan die hakspeen vas. Dis waar sy naam vandaan kom. Tussen hulle, broers en susters, is stryd, onheil, donkerte, sonde. Dis al ingegee voor hulle geboorte en met hulle geboorte. Nie Esau of Jakob kon aanspraak maak op die genade van die Here God. Kan dit ook andersom sê? Genade is onverdiend. Onthou nou maar verloog. Onverdiend. Ja, hy kry die naam, hy sal ons troos. Maar dit het nie sy lewe verander nie. Hy het, Genesis 6 vers 7 en 8 dink ek, genade gevind in die oë van die Here. Hier kom 'n genadedaad wat uit verstorwenheid aan kinders die lewe gee, sonder dat daardie kinders 'n enkele verdienste daartoe kan bydra. In sonde is hulle ontvang en gebore. In daardie sonde vind hulle genade. Want Esau en Jakob is geseën. Lees maar Hebreërs 11 hier. Ek sal aan die einde van die preek weer sê waar die seën op Esau beslag gekry het. Dit gaan nie net om Jakob nie. Wat sit hier agter? Romeine 9, wat ook hieroor skryf, kan dit gerus by die huis gaan lees. Romeine 9 tot 11 skryf oor Jakob en Esau, en Hebreërs 11 doen dit ook. Romeine 9 sê vir ons, albei vers 6 rond,
Daar was 'n voorneme van die Here God, wat laasweek se preek op uitgewys het. 'n Voorneme. Net na die sondeval, met Adam en Eva, die belofte van die Messias, daardie voorneme van God bly staan te midde van die sonde, die onheil, te midde van die vraag, waarvoor leef ek dan nog? Sonder die verdienste van 'n enkele mens. Glashelder lê dit vir ons in hierdie ongelukkige swangerskap van Rebekka. Daar is geen verdienste van die mensekant in die deel aan die genadelyn wat van God afkom. Hier word dit bevestig. Jy kan geen goeie werke doen om dit te verdien nie. Jy sien? Die swangerskap wat so duidelik beklemtoon word in die geskiedenis van Isak, toe hy 60 jaar oud was, sê eintlik vir ons wie die Here is, wie ons Here is. Sê natuurlik ook vir ons wie ons is. Maar die Bybel het dit meer oor wie die Here werklik is. Vol genade en barmhartigheid. Uit die dood wek hy die lewe. So deel hy sy seën met mense. Reg van die begin af. Stamboom vir stamboom vir stamboom. Sê dit. Tot die heel laaste stamboom. Wanneer die evangelies oopbreek en die geslagsregister van Christus staan daar geskrywe, dan kry ons Rebekka, Isak daarin, Henog, Noag, al die bekendes. Die seën, sê die Bybel, is nooit afhanklik van Israel se goeie werke nie. Van Jakob se goeie werke, van Esau se goeie werke nie. Daar was nie baie nie. Trouwens, ons lees meer van 'n geknoei in daardie huisgesin as van iets anders. Rebekka en Jakob knoei om die blinde Isak 'n rad voor die oor te draai. Die wet verbied dit. Maar hulle doen dit. Sien? Esau is 'n man wat met 'n pyl en boog skiet. Hy skrik nie vir geweld nie. En tog, broers en susters, leef Abraham, Isak en Jakob van dit wat aan hulle toegesê is, wat aan hulle bedien is, die evangelie. Uit genade is julle gered. Dis wat die Here God in hierdie stambome oor en oor sê. Uit genade is julle gered. Natuurlik moet ons dit weet. Want hy sê dit ook ter wille van my. Nie waar? Want daar in die lewe van die
verstorwe Abraham en Sara en hulle kind Isak, in die lewe van die verstorwe Rebekka en Isak en hulle tweelingseuns, daar lê die Here die fundament waarop ons geloof moet rus. Uit genade is julle gered. Dis waarom Calvin byvoorbeeld Isak, Abraham en Jakob kerkvaders noem. Dis die fundament van die kerk van alle eeue. Uit absolute genade is julle gered sonder werk. Daarom, broers en susters, het die kindjie Johannes in die verstorwe Elisabeth, toe hulle die groet van Maria hoor, wat die Messias gedra het uit die krag van die Heilige Gees, nie deur die toedoen van 'n man nie, met vreugde opgespring in sy moeder. Sien, daar is nie meer skrik nie, daar is nie onheil nie, want die Messias sonder sonde met verdienste is aan die kom. Dis die laaste profeet wat 'n gewelddadige dood sou sterf voor sy geboorte. Hoor hy die groet van Maria, die spring op met vreugde. Dis 'n aangrypende woord in die Grieks. Ek dink dit staan daar in Lukas 1:37. Dit beteken, soos wat die perde galop oor die veld as hulle reën ruik, vol vrolikheid. Dis waarom hy opgespring het van vreugde. Soos 'n perdjie wat galop oor die velde, Immanuel. Hy is hier. Gebore uit daardie geslagsregisters nie, waarin daar nie een vry is van 'n geknoei. So pak hy onder ons sonde in. Jesus is hy genoem, want hy sou die sonde deur sy dood en opstanding wegneem. Anders as by Rebekka, klink dit daar in die huis van Elisabeth, geseënd is jy onder die vroue. Dan, broers en susters, neem jy knoop toe. As Paulus in Romeine 9-11 skryf oor die genade karakter van God se genade, jy kan dit nie met verdienste toemaak nie. Dit bly homself genade. Dan sê hy vir die gemeente in Rome, waar daar Jode en heidene was. Dan sê hy vir hulle, vat nou maar die geskiedenis van Jakob en Josef. Dan sê hy, Jakob is uit genade gered. Want die voorneme van God om 'n Messias te gee, bly in God se hande staan. Dan sê hy,
Nou dat die Messias gekom het, het daar 'n draai plaasgevind. Die heidene gaan nou voor, terwyl Israel agterbly. Die heidene is die jongste. En skryf Paulus, die oudste, die ou olyfboom, moet die jongste kom dien aan die voete van ons Here Jesus Christus. En onder die heidene, wat nou die eerste plek inneem, wie kry jy daar? Die geseënde esel, Edom. Naby verwant aan die Elamiete, wat op Pinksterdag toe die Gees uitgestort is, daar was. Kyk hoe draai dit aan. Alles vasgelê in die stamboom van Isak. Waarvoor leef ek dan? Waarvoor leef ek dan? Johannes het opgespring van vreugde. Sy ma het die antwoord gegee, geseën, geseën. Jezus is hier die Messias. Amen. Laat ons dank. Ons Vader wat in die hemel is, U woord oor die eeuwe heen maak ons vry om te weet waartoe ons leef, waartoe daar ook in ons kerk kinders onder die verbond. Dit maak ons vry om te weet waarom ons met mekaar as man en vrou, as gesinne saam leef. Dit maak ons vry teen die aansprake en die aanslag van die wêreld. Dit streep ons vry van ons eie wêreldse aantaligheid. Ontvang die dank van ons harte in Jesus Christus se naam. Amen. Kom ons dien die Here met ons liefdesgawes. Daarna sing ons 'n slotpsalm wat ek vir ons sal aankondig. Ons slotpsalm is Psalm 46, vers 4 en 6. Psalm 46, vers 4 en 6, vers 6, hou op en weet, ek is die Here. Ek is verhoog bo alle vlees,
My sal die nasies sien en eer, of sidderend vir my oordeel vrees. Verse 4 en 6, Psalm 46, ten slotte. Broers en susters, ontvang nou die seën van die Here. Dan gaan julle in vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met julle almal. Amen.